nie klaar nie. Mia, Mami, kom nou. Maak klaar. Jy gaat laat is vir die skool. Die van die stadige kind wat ek nie kan. En maar, laat so mense aanzag. Ek is 'n dame. Dit is 'n ding wat ook die. Ons kan hier nie klaar nie. Mami. Mami, Mia, ek moet klaar maak. Die skool gaat begin as jy nog steeds hier by die huis. Waar noem jy my broek gesit? My skoolbroek. Ek gaan nie jou skoolbroek gewas nie. Mami, dan is my gaan die broek was. Ons gemoes mekaar beurte. Ek het gedink jy gaat by jou Tommy 'n bietjie seep vra om die skoolbroek te was. Ek het niks gesien en nie gaan. Nou kan ek nog nie die broek aantrek, my man. Nou moet ek nog met die broek. Jy mag gaan. Man, nee, ek het hier so skoen. Ai, Here my kind. Dit gaat maar swaar. Ek sien nou swaar gaat dit. Hier by ons. So, Ek sal maar ek gaan maar net so, man. Ons gaan maar net klaar skryf. Ai, die boer kan maar reg my laat weet om Ja, te werk. ek vergeet maar Ek is moeg van die gesukkel. Ek soek 'n bietjie. Waar is die beste met 'n potjie gewees? Dis op. Vat sommer van die vet. Waar is dit nou? Wat hy vas en wat ons gister gebruik het. Ja, Nee, ja, my ma het nie van nog 'n bietjie nie meel gekry en die ma by aan Chloe gevra het. Dis net vir die Ja, ah, my ja, het stonk al los ek dan. Ek het dit dan net so. Dan moet jy maar los, dan moet jy maar net met jou vaal kop gaan. Ja, gaan maar vir iemand 'n bietjie van hulle kort of gaan. Gaat ek maar so van die beste van. Dinge as ek steeds in ons klas uit, Veselin. Ek gaat ek maar nog om my sak vat, nee, mami. Is reg my kind. Gaan, maak klaar voor jy laat is vir die skool. Ja, gaan nou man, mami. Ai. Die ma verstaan nie, alles vat ook tyd. Maar ek gaan nou loop, nee, mami. Is reg. Mami, maar lekker dag hê en wat het ek vaak lekker skryf. Is reg my kind. Ons reg, mami. Sien jou later, nee. Is reg. Lekker Bye. dag by die skool. Okay my kind. Ai, vader, ek is so moeg van die probleem. Middag, mami. Middag my kind. My sak op hier sit. Mami. Gusto mo man ng suwa. Ek maar gaan met die wolkie. Sien nie maar balie wat ek my ma van vertel het. Wat gaan nou? Hy klink wat my so hou van uitgaai want ek laerskool gehad het. Hy laat almal om my broek uitlag in die klas. Is maar naar van 'n klong, hy is ek vir my. Nee, jy moet nie skool toe kom nie, man, nie, maar gaan my nog verder in die scanner steek. Solank ek dit klaar geskryf het, ek gaan my nog net om my broek uit was so. Alles is so reg, jy vir grove daarom vir my opgestaan. En mami, ek is honger. Ai, ja, my kind. Dis niks jy weet dan as 'n mens sien iets vir iemand het, ja niemand toch niks vir jou nie. Mami, nou moet ek nog maar. Ga praat by Uncle Louie of sy nie vir jou 'n stukkie brood het so lankie. Oeh, jy nou, my ma is gaan nou al die hele tyd van Chloe goed. Ek raak ook mos nou moeg nou al om die hele tyd net te vra, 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 vra. Is reg, ek gaan my nog uittrek. Sê maar sommer by Uncle Louie sy moet net draai kom maak hier by my. Ek gaan. Oh, die honde kan maar hulle mond, maar my ma het nie maar nog nie vir die honde nog vaak kos of iets gekry. Waar moet ek vir die honde kry as ek iets vir ons het nie? Ek gaan nou loop, ek gaan net so my seentjie, ek het mos nou anyway nie klere nie, dis dan gewoon dringend in die kant. Gaan. Gaan maar vas Laat jy sê. net iets in jou maag kan kry. Ek is net so honger, maar nie worry nie, ek sal oorleef. Ja, mami, sit die brand nie. Is alright my kind, eet jy solank jy eet is ek gelukkig. Ja, man, die ma moet nie so sê, ek gaan my ma bring as ek my gaan gee. Is reg, bring. Is reg. Wie is daar by my deur? Dis ek, Chloe, dit is ek meer. Kom aan, klim uit. Hoe sê jy, hoe gaan het vandag met jou, klim uit? Nee, ek gaan nog aan, aan Chloe. Ek jammer, ek is nie 'n katliefhebber nie. Oké, waarmee help ek vandag met jou, Mia? En Chloe maar het gesê om van Chloe vra of van Chloe nie asseblief my of ek het iets om te eet. As Wie ek jy, droog word, jy alles maar van jou. Ek hou nogal van haar dop, maar ek dink ek het nog 'n vetkoekie haar, wat ek vir jou gaan gee. Ek gaan nou kom. Alright, van Chloe. Ek dink as die laaste vetkoekie wat ek hier het. Weet jy, daai ma van jou maak my baie kwaad, hoor. Sy maar kyk na jou, man. Jy is aan so pragtig geklim uit. En sy weet nie waar gaan sy met jou verloor in die wêreld nie. Sy moet Vir jou vet voel. Dit wat sy maar doen. My ma wil ek moet nou nie klaar. Nee, jy moet klaar eet. Jy kan nie met kos in jou mond praat nie, man. Jy gaan verstik. Ek gaan maar die Annie net hou van die skool vir my vanmôre. As reg, ja. Hou maar nie bak. Laat die nie kaart raak nie. Laat die saag bly, né. As reg, my Ek kind. dink ek moet 'n bietjie bottertjies om op moet sit. Ai, weet jy, dat gaat mos net soos skynpansie by ons, man. Sien jy? As net hy vetkoekie, man. Wat ek daar het. Okay. Of laat ek jou 'n bietjie botter opsmeer, my kind. Ja. Ek dink daar is nog 'n bietjie botter wat ek kan vir jou opsmeer. Jy sien hierdie bietjie botter wat ek het, my kind. As 2 maande laas in die yskas en as jy bietjie suur proe, moet jy maar vir Aunt Chloe vergewe, my kind. Verstaan jy? Ja, ek wil so lank net in die deure maar van. Ja, want jou maak nou nie eers vir jou 'n stukkie brood met 'n bietjie botter op nie. Ek verstaan en solank ek leer aan haar toe om nou iets van my lewe te maak. Jy moet mooi leer by die skool, my kind. Laat jy jou ma uit hierdie plek uit kan oplig en vir 'n mooi huis kan koop. En dan kom ry jy met 'n gevaarlike kar hier aan, my kind. Ek wil dit doen. Dis my hart se begeerte vir jou. Sien jy? Ek wil dit doen. Nee, jy moet dit doen. Jy moet, my kind. Ek leer. Ek wil so graag iets raak in my lewe. En jy gaan dit word as jy net gaan glo in jouself, en verstaan jy? Ek Ja, glo my ek kind, kan. man. Ek glo ek kan, man. Ek gaan nou stap nee, ek glo. En nee, dis reg, my kind. Ek het goed die 'n boodskap. Lieflike dag vir jou. Wegsteek. 'n Lieflike dag vir jou, my Is kind. reg. Baie dankie en Chloe. Bye, liefie. En los dit klaar goed uit die buitekant. Ek sal en Chloe. Dankie. Bye. Kom ek, as net dat jy hier. My en Chloe nou daarom gegee. As reg, my kind, hou. Ek het nou 'n stukkie eten, dan ik ga nog die andere stukje raad nog vir my hou vanmôre vir die skool van. Ek is alleen van die hele klas wat in die lyn op staan. As die klok lui, moet ek eers in die lyn staan, want die kos raak nog vinnig op. Hou 'n stukkie Een brood. stukkie brood nou ja. Wat sit er daar binne? Sit Is er daar reg. onder in die kas in? Dan zeg maar mee aan Chloe. Aan Chloe gaan kom. Is reg. Ai, vader. Kan die swaar kry maar net nie onder. Kom. Hy lewe kies. Mia! Mami, Kyk maar, kyk om iewers 'n bietjie meel te gaan skarrel, laat ek vir ons 'n bietjie pap kan bymaak. ek gaan nog regtig. Maak hom van Chloe, vra maar net is moeg om mekaar te vra. Want Chloe gaan moe raak van ons het so aan mekaar by Hoe haar waar het ons punt vra? geraak. Gaan luister haar by Saartjie of sy nie 'n bietjie meel het nie. Mense is kinder wie van 'n mens, hoor. Hulle mas kinder, hulle vra net so by 'n ander mens. Maar nou luister. Daar is die mense van die huis. En Chloe, my ma is daar binne. Waar toe gaan jy klim uit? Volgende saak het 'n bietjie hy ding is loop vra 'n bietjie heel. So ek kan maar deur gaan. Ja, is reg. Waar is die vrou? Ja, is daar binne. Ek sien sy daar die kamer. Chloe, kom aan. Hoe gaan dit met jou, jong? Ai, ja, vrou. Dit gaat maar swaar, maar Wag, swaar nie. laat ek net hier sit, man. Kom sit hier. Jou klim uit was daar by my gewees. Het sy jou gesê? Ek het haar gestuur tot daar by jou van ai, jy weet toch hoe swaar gaan dit nie. Ja, ek het vir haar 'n stukkie brood gegee om te eet. Ja, sy het die ander stukkie res maar vanmôre weggesit. En sy het vir my gesê, die tyd wat sy na my toe kom, en sy is baie hard besig om op die skool baie mooi te leer. Ja, my kind. En doen ek het vir haar nie. gesê, sy moet vir jou uit hierdie plek uitvat, want julle kan nie so lewe nie. Jy sien maar hoe gaan dit. Ek wens die boer kan net vir ons laat weet om te kom weer. En wat se boer nou? Die volmoedplaas daar bo, Jack Wiem, sy die Wiem. Ai, kan net vir ons laat weet om te kom werk. Ai, En ja, vader. is mos hoeka volgende maand, daar begin die werk mos toe hoeka. Ek kan nie so lank wag vir volgende maand. Here mens, dit is nie meer lekker om so te lewe nie, Chloe. Ek kry my kind vir al jammer. En jy sien, ek sal vir jou uitgehelp het, maar die mense wat my nog skuld, hou vir my 'n hele tyd in 'n lyntjie in. Sien jy? Weet jy vrou, ek bid vir die Here laat hy net vir ons kan uitlig uit die omstandighede uit. Want ek sien regtig nie meer kans vir die swaar lewe nie. My hart raak seer van my kind moet na onder ly. Mami. Die auntie sê nou sy het nie. Chloe, Die Ansari auntie. Hoe sê jy, my vriend? Bietjie meel asseblief. Net laat ek vir ek en sy 'n bietjie pap kan maak by hy blikkie lewertjies wat hy ander vrou nou weer daar hier aangebring het nie. Jong, Nee, ek gaan my huiswerk doen, hè, mami. Is reg. Ek weet nou nie, maar ek sal maar kyk of daar nog 'n bietjie vir jou is, sien jy. Want ek kan nie sien dat julle so honger is nie, man. Jong Chloe, ek weet nie, ek is moedeloos, ek is raad op van dit maak my seer om my kind doen so mooi. Ek wens net sy styg uit bo omstandighede en die kinders op die skool. Nee, sy gaan. Sy gaan. Hulle maak vir haar uit. Sy kan mos nou nie help, ons kan nie help vir ons omstandighede nie. Ai, ek hoop net dinge Ek gaan vir haar skoolbroekie vir haar werk. Wat het lyk is 'n nuwe skoolbroekie. Ha, is nog 'n skoolbroek daar by my huis. Vir haar 'n nuwe skoolbroek wat net die by die naad moet vasgewerk word. Sien jy? Mia, waar jy so jy môre te daar by aan Chloe gaan, hè? Is reg, mami. Ja, dankie Ja, vriendin. Nog dis een vriendin uitgesort. wat na my mooi kyk. Moenie worry nie. Wat vir boodskap kon nou hier deur? As ek vir jou kyk maar. Nee, dis 'n ander saak, 'n persoonlike saak. Sien jy? Maar is reg, vrou. Ek gaan jou weer laat weet van die bietjie mieliemeel. Asseblief. En Sondag kom eet julle by my 'n lekker groot bord kos. Is reg, my vriendin, baie dankie. Kom ek help jou. Ek moet nou gou die mense kop toe vat van. Jy sien die artritis het my so. Ek kan nie staan stewig staan nie, man, sien jy? Ek moet so nou en dan in die goederspas hou. Van hierdie bene van my gee mos in. En nou, hoe kan jy in die straat opgestap, Chloe? Ek moet by elke klip moet ek sit. En dan moet ek maar kyk hoe laat ek by die huis uit gaan kom. Okay, Maar ek gaan jou sien. En ek dink oor 'n bietjie mieliemeel van jou. Is reg, ek sal later weer vir Chloe vir En daai Ja, klim my moet wegbly van die klaar goed daar. Is al wat ek sê. Is reg, bye Chloe, ek gaan jou later sien. Oeh, kan nie wag om my ma te sien nie. Mami! Mami, vir iets. Ek is excited, ek weet dis wat goed. Mami, sag hier sit. Wat is dit? Okay, nee. Moenie huilie, nee. Moenie huilie. Ek het toe vir my ma gesê dat my aansoek gedoen het. By die universiteit. Maar ek het gedog hulle gaan hom nie vir my aanvaar of so nie. Maar hy wat? Wat? Ek is ah! Ja! Ek het nou gekom. Ja, my kind, ek is so trots op jou. Ek kan dit nie glo nie. Ja. Mami. Ja, my kind. Ek gaan mami uitvat. Ek kan nie so lewe nie. Ek kan nie so lewe nie. Ek is baie trots op jou, my kind. Is alright. Moenie huilie. Ja, mami is trots op jou, want mami, jy maak vir mami regtig baie trots. Jy moet gaan tot daar by aan Chloe en dan vertel jy aan Chloe die goeie nuus, want sy is al een wat daar vir jou gewees het saam met ons in die moeilike tyd. So gaan toe daar by aan Chloe en dan vertel jy aan Chloe die goeie nuus, Nee, né? mami, ek moet net so, ek moet net uittrek nie. Jong, gaan sommer net so. Gaan net so gaan. Nog worry van aantrek. Is reg, mami. Ja, dankie Here Vader dat U my gebed gehoor het vir my kind. Ek is nou so baie bly. Kan net ons Hemelse Vader dank. Hallo, klim my, hoe gaan dit vandag met jou? Wat gaan Chloe? Nee, dit gaat heel goed. Right nou met jou, ek is baie dankbaar. Ek kan sommer sien aan jou gesig daar is 'n verandering. Vertel my, wat gaan aan? Ek het maar nou by die universiteit aansoek gedoen. Hoe sê jy nou? Ja, ek het daar aansoek gedoen en hulle het vir my geaanvaar en ek Ja, gaan uit my die kind. volgende jaar. Ek gaan volgende jaar. Ek is so baie bly met jou, my kind. Kom gee net vir my aan Chloe 'n drukkie, man. Oeh, weet jy, ek het mos geweet jy gaan jou ma trots maak, man. Dus kom ek Nee, het regtig, ook man. van Chloe kom sê. Ek het jou mos gesê, jy moet jou ma uit hierdie wêreld uit oplig, man. Ek gaan. En ek Nee, sê ek is die Here baie het bly dit vir jou. my gegee en ek gaan dit met al twee hande gryp. Nee, jy moet dit vat. Ek is baie dankbaar. Ek gaan dit vat. Ek moet dit vat. Ek is trots op jou, my kind. Ek kan nie vir jou sê hoe trots is ek op jou nie. Dis soos woorde wat nie wil uitkom nie. Johan, Chloe, ek wil net baie dankie sê vir die tye wat aan Chloe nou my vir ek en die ma bygestaan het. En as het nou swak gaan by ons huis, soos dit altyd maar gaan, dan Chloe vir ons gejaag van die oorpietjies ook maar man. Baie, baie dankie. En die Here sal aan Chloe seën. Uit my grootste hart uit, my kind. En Had ek het een dag as ek klaar geleer het, sal ek terugkom na Chloe toe, want Chloe, die hele gee. En Chloe verdien dit. En nee, dis Maar reg, my kind. ek sal julle nie weggooi nie. Ek wil maar net kom Weet sê, jy- ek sit met baie blydskap. Hoe lief is ek vir jy en jou ma? Julle is soos my eie familie, wat ek het nie eers meer familie nie, maar ek het vir julle ingevat in my hart en soos twee mense wat aan my behoort. Sien jy, my kind? Ek is regtig so trots op jou. Jy moet die wêreld gaan wys wie is jy, my kind. Ek sal en ek sal vir hulle wys, 'n meisie van 'n plekkerskam kan ook iets doen van haar lewe. En ek is net bly dat dit gebeur, man, joh. As, joh, dis my enige way nou om uit dit uit te kom. Om vir As my reg, ma my kind. gelukkig ook te maak, 'n beter lewe. Die mense wat so vir jou gelag het en so vir jou afgekraak het, maak hulle beskaam, my kind. Maak hulle beskaam. Ek sal. Nee, ek is trots op jou. Maar wel, Antoine, maar ek gaan nou maar bane beweeg. Ek Ek is moet bly. huiswerk om te doen nou. Jy het vir my die nuus kon gee, man. Ek moes. Ek gee nog vir my 'n drukkie, man. Ai, weet jy, ek is so trots op jou, my kind. Baie dankie. Regtig. Bye Wat 'n lieflike dag, hè, Nooi. Dis ja, laat Chloe. En bly wel van die klaar goed af. Ek gaan. En ai, wat ek sê. Ek sal bye. Bye, my kind. Weet jy, die Here is aan goed vir die mense, jong. Apa pada? Ai, papi, brang julle hier aan. Dis hoekom die son so warm is hier buitekant. Na 4 jaar wat ek jou nou sien. 4 jaar en 2 maande. Julle lyk goed. Sit, sit, wees gemaklik daar. Sit, sit. My Ene, ek dink julle het al vergeet van hierdie Ek het aan. al gesê wat ek sal doen. My Ene, dit, julle lyk goed, man. Dankie man, Chloe, jy het my Weet jy, ek is so bly julle is so mooi uitgestyg. Die Hemelse Vader maak nie 'n fout nie. Hoe sê jy nou, waar werk jy nou? Ek is onderwyser by die laerskool. By Oké. Allah. Nee, dis goed, dis goed, dis goed. Ek is nog bezig met vir 'n maand daar. Maar sover is het goed, ek het eers gesê dat ek so 'n woonstel gehuur en so. Nee, dis 'n goeie saak. Weet jy hoe trots is ek op jou, my kind? Hierdie ander kinders stel hulle ouers baie teleur. En die dogter van jou, nee, jy moet trots is op haar, my vriend. Ek is baie trots op my kind. Die Here het baie goed hier gekom vir ons en ek is baie bly vir jou, my vriendin. My ene, nee, ek voel regtig bly nou van julle my kom kuier het na so lank tyd, man. Nee, ek dink as jy sal nooit aan Chloe vergeet nie. Dis hoekom die son is so warm hier buite. Ja, ek het van Chloe 'n sentjie ook gebring, ja. Maar Regtig, ja, my kind? Ja, En ek het vanmôre gedink, wanneer gaan ek 'n sentjie in my hande kry in. Verstaan jy? Nee, ek kan sê. Maar ek hoop net dat 2000 randjies genoeg van dit. En nee, dis te veel vir my, my Nee, nee, ek gaan dit gee. Ons is nog iets op adult. Ons kan sommer met mekaar ry. En Chloe kan saam met ons gaan. Nee, dis reg met jou, maar ek iets anders aantrek. Nee, ek moet so aan Chloe. Ah, ja, dis iets goed nog. Ek het al gedink dat Chloe het al 'n karretjie of iets al gekry. En nog nooit nie. Die government is te sleg.